Jou daaglikse CLF inspirasie. Betaal jou deel. Jesus sê toe vir hulle: "Gee aan die keiser wat aan die keiser behoort en aan God wat aan God behoort." Markus 12 vers 17. Elke mens van elke land moet belasting betaal. Die land moet geld hê om paaie, hospitale, skole en nog baie ander dinge te bou en om alles goed te laat verloop. In Jesus se tyd was die keiser die hoof van die land en mense moes aan hom belasting betaal. Op 'n dag het die Fariseërs vir Jesus probeer vastrek en gevra of dit reg is om belasting aan die keiser te betaal. Jesus het geweet dat dit 'n strikvraag was en het gesê dat hulle wel belasting moet betaal, maar dat hulle ook aan God moet gee wat God toekom. Ongelukkig ontduik baie mense in ons tyd die betaal van belasting en dienste. Dit is oneerlik en God sien dit raak. Betaal aan die regering wat hulle toekom, maar moet nooit vergeet om jou deel aan God te gee nie. Daar is ook geld nodig sodat God se werk op aarde gedoen kan word. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U my gewillig maak om my deel aan U te gee. Amen.